Hallo en welkom weer so by ons Oordenking tyd saam. Ons is bly is ingeskakel op hierdie donderdag en ons is besig om te kyk die algelope paar weke en paar dae na die opstanding. En die rede hoekom ons bietjie stil staan by dit, want julle dit is seker die grootste gebeurtenis van ons godsdienst en hoekom ons die Here Jesus volg. Is want Jesus het nie net af aarde toe gekom om te kom leef tussen ons en te kom sterf nie. Nee, wat hom regtig so besonders maak en ons God so besonders maak, is hy die dood oorwin. Hy het opgestaan in hy lewe. En ons kyk bietjie na van hierdie gebeurtenisse na Jesus se opstanding. Baie aan sekere mense verskyn het. Party sou gesê het, hulle is onbetroubaar. Party sou gesê het, jy weet, mense kan nie hulle regtig vertrou nie, maar tog het die Here aan nie perfekte mense verskyn. Juist om sy story uit te vat. Ons God lewe en daar is sekere waarhede wat ons uit hierdie stories uit kan trek, wat ons kan toepas om Jesus ook te sien vandag. Nou vandag kyk ons na 'n gedeelte in Johannes 21, waar Jesus aan die disippels verskyn, maar spesifieke gesprek tussen hom en Petrus. Lees gesaam my vanaf vers 15, het sê, toe hulle klaar geëet het, vra Jesus vir Simon Petrus, Simon seun van Johannes, het jy my baie lief, meer as hulle hier? Ja, Here, antwoord hy hom, jy weet dat ek jy lief het. Hy sê toe vir hom, laat my lammers vei. Jesus vra hom weer 'n tweede keer, Simon, seun van Johannes, het jy my baie lief? Ja, Here, antwoord hy hom, jy weet dat ek jy lief het. Toe sê hy vir hom, pas my skape op. Jesus vra vir hom 'n derde keer, Simon, seun van Johannes, het jy my lief? Petrus het bedroef geword, omdat Jesus hom 'n derde keer gevra het jy my lief? En hy antwoord hom, Here, jy weet alles, jy weet dat ek jy lief het. Hy sê toe vir hom, laat my skape wei. Dit verseker ek jou, toe jy jonger was, het jy self jou klere vasgemaak en gegaan waar jy wil, maar wanneer jy oud is, sal jou hande uitsteek en iemand anders sal jou vasmaak en jou bring waar jy nie wil wees nie. En dan sê die laaste vers, het sê, dit het Jesus gesê, daarmee aangedui deur watter dood, Petrus God sou verheerlik, daarna sê hy vir hom, volg my. Nou hierso tel ons hierdie interessante story op, tussen die gesprek tussen Jesus en Petrus. En as ons kyk, as ons bietjie terug kan gaan in hulle stories, ons sien heel eers het Jesus hom geroep om te sê, hoorie, ek wil hê jy moet 'n visser van mense word. En in 3 jaar het Petrus agter Jesus aangestap. En ons sien baie keer, was Petrus een van die most courageous disciples gewees. Hy was altyd die een wat eers sy hand opgesteek het en 'n antwoord wou gee en gesê, Here, ons sal U nie verraai nie, ons sal U nie los nie. En hy wou op die water geloop het en wat soveel dinge gebeur, maar tog is Petrus ook die een wat in die proses Jesus 3 keer verloon het ook. En na soveel dinge gebeur, en selfs na die verloning, na Jesus se sterf en opstanding, het daar soveel dinge verloop. Maar hierso sien ons Jesus kom na Petrus toe. Te midde van die op en af, hy is aan die brand vir die Here, maar toch maak hy soveel foute, kom Jesus weer na hom toe en sê vir hom, Petrus, volg my. Hy sê vir hom, volg my. In hierdie gesprek kom uiteindelik op neer, hy sê net vir hom weer, volg my. Kom na by my, en in dit is daar spesifieke roeping rondom Petrus, en sê, laat my skape wei, kyk na my skape, kyk na my mense, en net soos wat Jesus vir Petrus hierso nooi om te volg, nooi Jesus my en jou ook vandag, om hom te volg in ons lewe. Ten spyte van, soms gaan het goed met ons met die Here, soms gaan het sleg met ons, soms is daar goeie dae, soms is daar slegte dae, soms gaan het baie goed, soms is jy aan die brand, en soms voel jy amper niks nie, en selfs in hierdie tye, soms voel het ons kan nie. Jesus kom weer eens vandag en hy strek hy uitnodiging uit na jou toe om te sê, maar volg my. Volg my elke liewe dag, kom soek my, kom hoor by my, stap agter my aan, volg my beloftes, volg my woord. En sodoende gaan jy seker maak, jy gaan nooit regtig van die pad af nie. Al het jy slegte dae, al is daar dae wat nie noodwendig altyd sin maak ensovoorts nie, solank jy net in proses bly om Jesus te volg, gaan die Here vir jou genade hê, gaan hy daar wees, gaan hy jou help. En dis precies, sien ons in die story met Petrus. Hy was goeie dae, slegte dae, wat daai dinge gebeur, is amper soos 'n rollercoaster wat op en af is. Maar hy het aanhou Jesus volg. En Jesus kom net weer, en hy kom dalk vandag in jou lewe en sê, dalk beleef jy 'n slegte seisoen, dalk het jy iets verskrikliks gedoen, dalk beleef jy iets snaaks, maar hou aan my volg. En bly true to dit. Ek dink dis wat die Here vir ons wil vra, is om net daar te bly, om by sy voete te bly, om hom bly te volg, want dis die beste spasie om te wees in lewe. Baie stemme en baie dinge gaan jou in die lewe wil verlei en op ander paaie stuur. Maar solank jy op Jesus se haakskene bly en hom gaan volg, gaan jy by God se droom en wil vir jou lewe uitkom. So, waar is dit nodig vir jou om Jesus te volg vandag en in jou lewe? Watse areas miskien volg jy die Here en watse areas volg jy dalk nie die Here nie? Wil jy nie vandag die besluit neem om net te sê, ek wil my hele lewe, elke liewe dimensie, elke liewe facet van my lewe, wil ek agter Jesus aanstap
en seker maak ek kom by sy wil vir my lewe uit. Is die beste plek om te wees. Kom ons bid dit ook saam vandag. Here, dankie dat ons kan weet dat U sulke goeie God is en dat U ons roep ten spyte van enigiets wat al gebeur daar buite in die wêreld. En Here, ons maak foute en ons doen dinge, maar Here, U is goed en U is God. En Here, U roep ons weer eens vandag om U te volg met ons hele lewe. Ek wil bid vir elkeen wat luister. Vir elkeen wat voel hulle kan nie, hulle weet nie hoe nie, hulle weet nie waar nie. Bid ek, Here, dat hulle U sal volg. Maak nie saak wat nie, dat hulle in die voetspore sal aanhou stap, dat hulle die woord en die waarheid en die belofte sal volg, Here, en sodoende mag hulle lewe soveel doel hê en soveel purpose vind in die Here, is die beste plek om te wees. Hierdie wêreld skree soms op ons, maar Here, daar is niks in vergelyking met wie U is en wat U van ons lewe doen nie. Ons loof en ons prys U vandag en help ons om U in elke dimensie en elke area van ons lewe te volg. In Jesus naam bid en vra ons dit. Amen. Dankie dat jy hier was vandag. Skakel weer môre in, dan gesels ons verder. Mooi bly.